Roan du Toit met "Mag ek jou laaste wees" en voor dit The Bird met "Chasing Fireflies". So ek's bietjie ongemaklik, want hy's nou hier in die ateljee, jare gelede met hom gesels en dan kan 'n persoon mos maar minder van jou inlees, maar hy is 'n kunstenaar en 'n mentalis. Richard Loubser is hierso en dis RSG Lefra Produksies op die Waterkunstefees wat volgende jaar, dis dan nou hierdie jaar eintlik al, 9 tot 14 April 2026 plaasvind. Dis op die MEC Opera van Kaapstad, Namibië. 40 Afrikaanse teaterproduksies, so baie mense wat daarso vir jou gaan vermaak op die kunstskippie. Jy kan jou kajuit bespreek by opdiewater.co.za of skakel 011 844 6073. Feeskaartjies moet jy bespreek voor die tyd by ltickets.co.za. En ja, die interessante gas saam met my hier, welkom. Baie dankie. Ek is opgewonde om hier te wees. Wat beteken jy's in die moeilikheid? Ek is bekommerd. Ja, nee, ek is meer bekommerd as enigiets anders. Maar die ding is net, ek sit net en dink, jy weet, hierdie groot is nou, ek is nog een persoon, so ek dink mens kan nog 'n persoon lees, maar met 'n groot gehoor voor jou. Maak dit jou 'n bietjie op jou senuwees of jy dinge reg. Dis soos ek kom hierdie hand wat moet sien gaan my grappe hier werk of nie. Weet jy wat? Hoe meer mense, hoe beter. Kan ek sê. Maar ek moet sê, ek die rigting wat ek sit en kyk vir jou. Ek kan nogal deur jou sien van vandag. So kom ons kyk waartoe Nee, nee, man. hierdie onderhoud loop. Kyk, ek is so oop soos môre heeldag in elk geval. So wat is daar wat jy nou nie van my kan weet in die algemeen nie? Google maar partykeer en so. Maar ja, dis jou eerste op die water, né? Ja, en ek dink dis al die 13de ene wat daar is en wat vir my opgewonde maak. Dis die eerste jaar waar het laas jaar so 'n bietjie daarin geraak. En as 'n mens die Engelse woord kan gebruik waar variety artists nou deel word van hierdie fees. Ek weet laas jaar en hierdie jaar gebruik hulle verander hy die hipnotiseerder, baie snaakse vertoning. En hierdie jaar het hulle nou vir my bygebring met kulkuns. So dis 'n wen vir ons variety kunstenaars, kan ek so sê. So wat kan mense verwag? Wel, voor ons daarby kom, gee net gou asseblief 'n idee vir mense van wat is mentalisme. Kom ons definieer net gou daai een, asseblief. Okay, dit is iemand wat van baie slim hou. Nee, ek spot. So ons almal weet wat ek doen. Kom ons gebruik gou die woord magic. Dit is nie waar nie. Wel, wat jy met jou oë sien, met jou brein, daai wat jy vir jouself vra, nou hoe het hy dit gedoen? Dis waar. Okay? Maar wat jy in jou hart ook voel van dit kan nie waar wees nie, maar dit het my nou so gelukkig gemaak. Ek het nou van al my probleme vergeet. Daai is ook waar. So jy moet nou maar half onderskei wat is 'n illusie en wat is nie 'n illusie nie. Die ding oor die mentalism is, deesdae mense wil tog so graag glo aan goedjies wat hulle oral lees en raakloop, en omdat jy agter niks kan wegkruip wanneer ek byvoorbeeld jou gedagtes lees, moet dit tog waar wees? Is daar 'n vaardigheid daaraan? Ek dink ek moet tog nou net toets en kyk. En dan kan jy self besluit. Okay, ons gaan maar 'n bietjie kyk. Ons gaan nou daai toertjies hierso verrig in die ateljee. Hoe werk dit en spesifiek vir so 'n geleentheid op die water? Kyk, my tipe kuns wat ek doen, dis komediese kulkuns. Ek moet hom nou mooi vertaal hier van Afrikaans, van Engels na Afrikaans. So ek is nie net daar om na vore te staan en vir my half slim te hou en vir jou te wys hoe goed ek is nie. Ek wil hê die gehoor moet deelneem en saam met my deur hierdie avontuur gaan en ook lekker kan lag, maar goeie sien wat hulle vir hulle gaan vra, jy weet, hoe het dit nou eintlik gebeur. So dis half klomp elemente wat saam in so 'n vertoning kom en daar gaan ietsie vir almal wees. So het dit al gebeur dat dit nie werk nie? Jare terug, ja. Maar deesdae as dit wel gebeur, kyk, ons almal is mos nou maar net mense. As dit gebeur, jy sal nie eers weet nie, want dan gaan ons sommer in 'n ander rigting in. Okay. Maar dan gaan nou ook 'n koevert vandag hier toe gemaak word, dan gaan dit nou saam op die skip. Korrek, korrek. Oei, ja, ek maak my net op my senuwees hier goeders, maar ja, so selfs met Richard Loubser, hy's 'n kulkunstenaar, mentalist, hy gaan saam op die water en ja, ons wil 'n bietjie hoor van hoe die bedryf ook werk. Ek het net gehoor hierdie hele ding is absoluut jou lewe. So jy moet seker baie tyd daarmee spandeer om dit in te oefen. Kyk, ek het eintlik 'n baie lang storie en definitief eendag moet terugkom. Toe ek jonger was, soos meeste mense, kon ek natuurlik nie voor mense praat nie. Ons almal gaan deur daai fase en die magic het toe vir my geleer, want dis 'n vaardigheid om voor mense te kan gesels. En die magic het vir my iets gegee om oor te gesels en toe ek 22 was, ek is nou 42 of word 42, toe het ek voltyds gegaan in hierdie kulkunsbedryf. Ek meen, dis lank terug. Die dooie see was toe nog net siek geweest. Vir jou doen, fooi tog. Ai, fooi tog. Fooi tog. So op die stadium, jy weet, ek tree maar gereeld op. Want die mark verander maar oor die jare met sosiale media, moet jy heeltyd vir jouself opskerp. So jy weet nooit alles nie. En wel, as jy my vrou vra, weet ek definitief nie alles nie, maar met in die kulkunsbedryf, jy moet maar altyd een stappie voor bly. Okay, ek is een stapie agter, maar ek gaan maar volg wat jy nou hierso doen. So wat ons eers doen? Alright, so ek dink as mense vir my gewoonlik sien, sê hulle vir my, wys vir my 'n triek en dan wil hulle mos nou 'n kaarttriek sien. Goed. Nou toe ek jare terug my vrou moet, toe wil ek haar beïndruk met 'n kaarttoertjie. Toe sê ek vir haar, kies 'n kaart, en toe kies sy my kredietkaart. So ek gaan nou nie vandag daai gedeelte doen nie, maar om nou vir almal wat luister om deel van hierdie eksperiment te maak. As mense nou deur die pakkie so gaan, en ek neem aan hulle kan daai hoor. Ek gaan so deur die pakkie gaan en dan moet jy vir my net sê stop. Okay, stop. Okay. Jy nou ja, okay. Ag, dit maak nie saak. Nee, dis alright. Vat sommer daai kaart. Okay, dankie. Moet dit nie vir my wys nie. Ek het al die triek van tevore gesien. Okay. Kyk na die Ek kaart. neem aan, ek wil sê ek neem aan ek moet hom kyk. Jy moet na hom kyk, want ek is so goed hier. Dis magic and miracles hier, hè. Hier is so baie dinge in die gang. Ek gaan dit nou 'n reminder moet maak van wat dit was. Ek gaan nie onthou tot April toe nie. Jy kan maar weer kyk wat dit is, maar moenie vir my wys nie. Okay. Okay. Jy het hom. Ek moet sê, ek het hierdie jare terug op die radio gedoen en toe Klaas, toe bel die mense in. Toe sê hulle dis so goed. Ek kan glad nie sien hoe ek dit gedoen het nie. Maar jy weet nou wat daai kaart is. Ja. Moenie sê nie. Nee, ek sien niks. As jy nou sou gaan, jy kan op sosiale media gaan, hè. Ja. As jy en almal wat luister kan dit saam doen. As jy gaan op my Facebook bladsy. Moet ek dit nou doen? Yes, asseblief. Okay, so goed. almal wat ook search, jy tik net my naam in, dis Regard. So dis Regardt en dis nou op Facebook. So dis Regard en dan tik jy langs dit in magic, dan behoort my blad op te kom daar. Net magic. Ja, sommer net Regard Magic. Hy sal hom optel daar op Facebook. Dis nou stap 1. Regardt, né? Yes, there we Ek go. sê daar kort iets daarso. So is Regardt en magic. Ek wil seker .com insit. Dit sal help. Jy weet. Dit sal Okay, help. nou moet ek eers En dan moet jy inlog hierso. inlog. Wag, nee, Anders ek gaan dit kan op my ons sommer selfoon doen. gaan Dis op jou okay, nee, selfoon. ek gaan op my selfoon werk. Okay. Ek het hom hier permanent langs my. Jy weet, jy's vir daai sosiale media. Goed, Regard, ja, wat moet ons dan doen? Okay, so as jy op my bladsy is, as jy nou gaan afbeweeg, is daar dalk 'n fotootjie wat vertel hoe wonderlik ek is en al daai goeders. Dit is nie nodig nie. Okay. Jy moet nou nog afbeweeg tot daar 'n foto kom waar ek hier buite staan by die kantore. Goed, die lieflike Wi-Fi vat ons sy tydjie. Okay, ons is af, ons is Dis okay. goed, daar's 'n foto. There we go. As jy nog afbeweeg, nog 'n bietjie, there we go. Ag nee. Daar's 'n foto No van my way, met 'n kaart in my mense. hand. Nou, Nee. as dit jou kaart is, Okay. dan het ek Jene, vandag dis baie goed. Hoe hing het jy dit reg gekry? Maar kyk eers, wat is jou kaart in jou hand? Nee, daar? dit is 'n verskrik, dis dieselfde kaart, man. Nee. Maar wag, wat dit So hy het basies het of jy dit 'n foto geneem voor die onderhoud, voor die gebou, dit geplaas 53 minute gelede. Ja. Sjoe, Okay, ja. maar dit raak beter. Nee, man. As jy nou bo daai foto gaan, die beskrywing en jy sê oop, see more of maak oop, Ja. is daar 'n hele skakel na waar jy my show kan bespreek op die water. So dis nie eens moeite nie. Jy klik op daai skakel, jy koop jou kaartjie as jy reeds jou kajuit bespreek het. En ek dink jy gaan hierdie jaar saamneem, maar weet jy wat? Ja. Hoeveel meer motivering het jy nodig? Okay, nee, dis baie goed. Dis baie goed. So, my kaart is in sy hand 53, nou 54 minute gelede voor ons gebou. Regard, mense gaan jou so geniet. Mense kan bespreek aanlyn en net op die water natuurlik. Dit is Lefra Produksies en daar is ook 'n tombola natuurlik, daai kompetisie. Hoe werk dit? Ja, soos ek dit verstaan, jy moet op L Tickets gaan. Dis nou waar jy al die vertonings boek. Ek dink daar's iets soos 75 of 40, tussen 40 en 50 produksies. Daar's baie. So jy koop 'n kaartjie op L Tickets, lees net al die terms and conditions. Moenie vir my kom sê daar iets anders nou gebeur het nie. R250, jy gaan in die trekking in en ek dink dis 'n kaartjie vir twee mense wat jy kan wen. Goed. So as jy wen, kom sê vir my dankie. As hy. Mooi. En dan laastens die wit koevert, moet ek Ek wil vinnig saam gaan. So in hierdie koevert is daar iets. Ek gaan nie vir jou sê wat daarin is nie. Goed. Op die dag wanneer ek my show doen, die 10de April, gaan ons hom oopmaak op die heel einde. Daar gaan iets binne-in wees. So ek hoop jy koop jou Mooi. kaartjies vanmiddag. Ek gaan hierdie vir jou gee. Jy moet dit vir die omroeper gee wat saam gaan. Daar is 'n datum daarop. Jy kan dit vir hom gee. Jy gaan maar om daar sien. Nee, maar ek moet dit Jy nagees. mag Ek mos kan nou nie, ek kan nie daarby torn nie. Natuurlik. En dan bring jy Natuurlik. hom. Ek weet nie wat ek gedink het nie. Ja, dit is saam met Richard Laubscher op die water 9 tot 14 April 2026. Dis natuurlik hierdie jaar wat jy saam kan gaan. Feesvieropdiewater.co.za of 011 844 6073 en vir feeskaartjies ltickets.co.za of skakel 011 815 3000 en neem ook deel aan daai tombola kompetisie. Koop jou kaartjies ltickets.co.za. Dankie. Sien jou dalk. Ek is nou meer beïndruk gewees as ek gedink het ek gaan wees op die ou end, maar ja, baie meer. Kiss the Rain. Ek het geloof gehad dit gaan fascinerend wees. Bly by ons, amper tyd vir die middag vervolgverhaal en net hierna het jy geweet.